Hi almal, ek is Danel en ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Vandag is die 17de Desember 2020 en ek wil graag hierdie boodskap is 'n Kersboodskap en dit is hoekom ons bietjie die agtergrond verander het spesiaal net vir hierdie boodskapie want ek het gevoel dit is gepas om aan te sluit by hierdie boodskap vandag. Nou, baie mense sit deesdae is daar allerlei teorieë op die internet en moet 'n Christen of althans 'n volger van Jesus Kersfees vier en daar's allerlei vrae rondom dit en ons gaan bietjie kyk na van hierdie vrae en van hierdie kwessies wat hulle opbring, weet mense wat hulle mee worstel van hierdie vrae en so. Dan gaan ons bietjie kyk, is dit Bybels reg of is dit nie? Nou, die heel eerste vraag wat die mense mee opkom of 'n teorie wat hulle mee worstel is dat Jesus nie die 25ste Desember gebore is nie. Nou meerderheid van ons, as jy nou al lank in die woord in delf, sou jy agtergekom het dat Jesus nie op die 25ste Desember gebore is nie. Ek gaan onderaan hierdie video gaan ek nog 'n skakel plaas waar Jonathan Cahn dit baie mooi verduidelik oor hoekom Jesus heel waarskynlik tussen Maart en April gebore is wanneer dit die lamseisoen is in Israel en dat dit heel waarskynlik sy geboortedag daar kon wees. So en dit die tyd sou wees wanneer die herders dan buite sou gewag het. So al hierdie dingetjies speel 'n groot rol. Nou moet ons Kersfees vier of moet ons nie Kersfees vier nie? Nou natuurlik moet ons nie Kersvader en al die gekommersiële dinge wat daarmee gepaard gaan met die Kersseisoen moet 'n kind van God nie vier nie want dit is nie waar oor Kersfees en die Kersseisoen of die Christusfees eintlik gaan nie. Hierdie Kersseisoen of Christusfees vir jou behoort vir jou 'n absolute tyd te wees wat jy Christus se geboorte eintlik sy hele lewe, want die dag wat hy gebore is tot en met wat hy gesterf het en opgestaan het te vier, want dit is wat ons herdenk en dit is wat ons dan daaraan laat dink gedurende hierdie seisoen. Nou, wie en wat vier jy? Val jy onder die groep wat wat ek nou gesê het, gekommersieel geword het, waar jy byvoorbeeld nou Kersvader het in jou huis en dit is wat jy vir jou kinders leer en dit gaan oor geskenke en dit gaan oor partytjies. Dit is jou eerste ding waaraan jy dink is ek moet die Kersgeskenke koop of ek moet 'n partytjie reël, ou Kersaand, Kersdag. Alles moet in plek wees, al die lappietjies en al die borde en al die mooi tafel en die eetgoed. Is dit nommer 1 wat jy aan dink as jy dink aan die Kersseisoen, jou vakansie wat jy beplan? Of is dit vir jou 'n seisoen wat jy werklik opgewonde is om jou gesin of jou familie weer te sien, juis vir hierdie rede om seker te maak die familielede wat jy dalk lanklaas gesien het, is hulle op die plek waar hulle moet wees, is hulle op pad na die ewige lewe toe, is hulle op daardie pad of is hulle op die verkeerde pad? En dit is Jesus se hart. Vir hom gaan dit altyd oor liefde en dit gaan oor siele. Nou, gaan jy daardie besluit maak as 'n volger van Jesus, dat jy soos Joshua gaan wees, wat hy sê, ek en my gesin sal die Here dien. Nou hierdie spesiale dag en seisoen wat ons nog vrylik kan vier, om Jesus se naam groot te maak en om te dank vir alles wat hy vir ons doen, het ons nou nog tot ons beskikking. Maar dit gaan nie meer vir lank die geval wees nie. As ons so kyk na al die dinge wat deesdae in die wêreld gebeur, is dit al hoe meer vrye toegang tot jou Christendom en jou geloof word al hoe meer ingeperk en jy kan nie eers meer kyk nou, kan ons nie eers hier in Suid-Afrika is die strande toe, die tyd wanneer ons as gesinne saam gaan oor COVID-19, jy word ingeperk. Jy weet,
Ons is so dankbaar dat jy as 'n gesin of as familie nog kan Kersfees saam vier, maar dit kon net sowel van jou weggevat geword het. En wat ek glo binnekort die geval gaan wees, want as hulle 'n nuwe wêreldorde inbring, gaan hulle al die gelowe elke godsdiens gaan hulle sê nee, jy kan nie dit meer so 'n wêreldbyeenkoms maak nie. Jy kan nie wêreldwyd gevier word nie, want jy diskrimineer teen ander gelowe. So, jy moet vir jouself afvra, wat kan ek nou nog doen tydens hierdie tyd wat ek die Kersseisoen tot my beskikking het? Goed, nou wanneer ons hierdie Kersseisoen ingaan, word jy vir 'n rukkie stil en van hierdie de mekaar besige lewe hier rondom ons, van die wêreld, en jy's veronderstel om introspeksie te doen, en dan stil te raak en te kyk, waar's nie net jou familie nie, maar waar's jy ook in jou geestelike lewe. Dit is altyd vir my so mooi seisoen met die liggies, en dit is regtig, mens voel sommer daai vrede en kalmte as jy in 'n winkel instap en jy hoor 'n Kersfeesliedjie, jy hoor 'n Christelike liedjie wat sing oor Jesus. Jy voel sommer daai kalmte en jy voel sommer daai vrede en daai rustigheid wat oor jou spoel. Jy gaan sommer in hierdie Christmas season in, soos wat hulle vir jou sê. En dit moet baie meer vir ons wees as net daardie inkoopie tog of daardie partytjie reëlings. Dit moet werklik vir ons wees hierdie seisoen dat jy Jesus gaan herdenk, sy geboorte en dit wat hy vir ons gedoen het. Nou, ek en my gesin, dit is hoekom ek hier by ons boom sit, is ons volg nie die gewone tradisie van Kersfees heeltemal soos wat ons het 'n bietjie afgewyk daarvan. Ons het dit ons eie gemaak en dit is wat ek vandag wil sê. Jy hoef nie deel te vorm van die norm nie. Jy kan afbeweeg en jou eie tipe tradisie voortsit. Nou ek weet baie mense as mens praat van die boom, jy praat van die versierings, dan sal hulle sê dis 'n heidense praktyk en dit kom van die heidene af en nou aanbid jy eintlik vir Baal en al sy afgodery. Maar dit hoef nie so te wees nie. God ken jou hart, hy weet wie jy is, hy weet jy aanbid hom. En dit is alles van weer eens, kom ons terug na wat Josua besluit het, hy en sy gesin gaan God dien. Nou Jesus, hierdie wonderlike verhaal van Jesus het reg deur die woord, van Genesis tot Openbaring, word daar vertel en dat hierdie redder gaan kom en heel op die einde tot in Openbaring kom die redder weer om ons finaal te kom verlos. So, hy het vir ons hierdie wonderlike groot geskenk, het God vir ons gegee, sy seun, en dit is hoekom hierdie seisoen vier, want daar's 'n kans dat nog iemand dan tot bekering kan kom en hom kan aanneem. Nou, voor ek terugkom na ons manier van vier, wil ek net ook eers noem, daar's soveel baie mense wat ander godsdienste aanhang, wat byvoorbeeld geen benul eers het van wat die politiek binne in die Christendom is nie, van party sê jy moet Kersfees vier, party sê jy moet nie Kersfees vier nie. Al wat hulle sien in die wye spektrum van die wêreld is die Christene vier Kersfees, want hulle dien hulle God, hulle verlosser Jesus. Dit is wat hulle sien. So vir baie mense en vir baie families, as hulle Kersdag bymekaar kom en oor hierdie Kersseisoen, in jou familiekring het jy verseker iemand wat 'n ateïs is, iemand wat 'n homoseksueel is, iemand wat op 'n ander pad is op soek na Jesus, op soek na ware liefde. En dit is dalk die enigste dag as hulle saam jou kerk toe gaan vir daai Kersdiens wat hulle dalk in 'n kerk kom vir die eerste keer om die ware evangelie te kan hoor. So om Kersfees totaal en al weg te vat en te sê ons vier nie Kersfees nie, het soveel meer nadele soveel meer nadele as ons dit wegvat. En as wat ons dit hou, is daar soveel meer voordele, want jy het die potensiaal om nog 'n siel vir Jesus te wen.
daar is soveel getuienisse wat jy kan nou gaan kyk en opsoek van ander gelowe soos moslems wat byvoorbeeld die Kersverhaal gehoor het, omdat hulle in 'n kerk was, deur vriende genooi was om op hierdie Kersverhaal dalk op 'n groot skerm te kyk in 'n kerk, want hulle het nêrens heen dalk gehad oor daardie tyd om te gaan nie, en daar en dan het hulle Jesus ontmoet. So, dis weer eens kom terug na siele wen vir Jesus. En as jy dit wegvat, wat gaan die ander gelowe dink? Hulle gaan dink, ja, kyk hoe daai mense gestry onder mekaar oor of hulle eie Messias moet vier of nie. So met ander woorde, wat hulle dan gaan dink is, wel, dit is nie die moeite werd om 'n Christen of 'n volger van Jesus te word, want hulle glo nie eintlik aan hulle eie Jesus nie. Hulle weet self nie of moet hulle hom vier of nie. So mense moet baie versigtig wees hoe mense hierdie goed benader. En dit is hoekom ek en my gesin besluit het, ons het hierdie houtboom gekry wat julle kan sien, want dit laat dink my, ek sê altyd vir my kinders, dit laat dink my aan Jesus wat op 'n houtkruis gekruisig is, en heel bo aan die boom sal julle sien, daar is 'n kruis, want dit is wat ons dan gedurende hierdie Kersseisoen laat dink aan die kruisiging van Jesus. Dit was nie net sy geboorte nie, dit is sy hele lewe wat hy opgeoffer het vir ons, van die dag wat hy gebore is tot hy gesterwe het. Hy net gekom om vir ons hierdie verlosser te wees, vir ons die ewige lewe 'n kaartjie te kan gee, sodat jy die ewige lewe kan ingaan. Dan die liggies is altyd sy lig wat skyn, wat ons herinner, dwarsdeur is hoekom die hele boom vol is. Julle sal sien, ek het self die meerderheid van die ornamente wat op die boom hang, het ek self gemaak, en julle, dis sal 'n lekker projek wees vir jou en jou kinders dalk om aan te pak. As jy nou nie 'n pottery oond het soos wat ek gehad het nie, kan jy dit sommer met hierdie klei maak wat sommer in die lug droog word, air-drying klei, kan jy gebruik en maak julle eie goedjies. En ja, so julle kan sien, ek het vir my familie se name is op elke lid van die familie, skoonfamilie se name is hier op, en sodra daar weer 'n nuwe pinkvoet in die familie inkom, dan word daai enetjie se naam ook op 'n ornamentjie gesit. En ons tradisie en ons gesin is, met Kersseisoen hang ons elke familielid op hierdie boom, om met die rede dat jy daai persoon opdra aan Jesus en vir hulle bid en vir Jesus vra, die Heilige Gees vra om hulle te lei en hulle te help, en dat sy Heilige Gees hulle sal aanraak, sodat hulle ook op die regte pad sal bly en ook die ewige lewe sal beerwe. So basies offer jy hulle dan in 'n gebed op, terwyl hulle daar hang, en dit herinner jou dat jy 'n familie het vir wie jy moet bid dwarsteer die jaar, vir wie jy moet opdra en vir wie jy moet opstaan, en wat jou as kind van God se verantwoordelikheid is om aanhou te bid en nie op te gee vir elke een in jou familie. En dan om te kom by die geskenke, dit is altyd, dit hoef nie so 'n groot storie te wees nie. Jy hoef nie geld uit te gee om geskenke te gee nie. Ons het al telke male Kersfees se deur gegaan wat ons bitter min ons finansies baie op 'n slegte plek was, en jy kan as gesin kreatief raak. Jy kan vir jou kinders, jy kan sommer voucherkaartjies maak, waar jy vir hulle sê, vir hulle 'n kaartjie gee vir dat ons hierdie dag gaan mamma en pappa uitsit, dan kan julle kies wat julle wil doen. Ons kan vir 'n piknik gaan, ons kan die hele dag sommer bord speletjies speel, ons kan cricket speel buite, ons kan volleybal speel, ons kan gaan swem as jy 'n swembad het, ons gaan daar by julle sit en die dag saam met jou geniet. Ons kan gaan piknik, ons kan wat ook al doen, tyd as gesin saam spandeer. Die kinders kan weer vir mamma en pappa byvoorbeeld sê, jy gaan gee 'n masseringskaartjie, pappa kan help, mamma kan help, vir pappa kan jy sy voete bietjie masseer, bietjie was, jy kan badwater en tap, jy kan skorrelgoed was vir 'n week. Daar is soveel kreatiewe maniere en kreatiewe dinge wat jy kan doen. Jy kan self saam met jou kinders bietjie koek bak, of bietjie iets doen in die kombuis, koekies bak, of jy weet,
laat hulle toe om vir 2 aande in die week kreatief kos te maak wat hulle wil. Hulle kry 'n chefkaartjie byvoorbeeld. Sulke kreatiewe geskenke kan jy ook gee en dit bind die familie weer saam. Want ongelukkig het die vyand gekom en weer eens as jy Kersfees sou wegneem, dan sal jy sien dat dit absoluut familietyd wegvat en dan wen die vyand net weer eens, want hy gee jy kom die selfone neem oor, al die tegnologie neem oor, dit is net, jy sit vir die TV, jy sit vir die selfoon, en jy gaan dit nog meer doen, want jy het nie iets spesiaal om na te kyk, en dan vir Jesus voor dankie te sê nie. En dan, as jy 'n geskenkie kan koop, en jy het finansies om ietsie te koop, maak altyd dat dit iets is wat jou kinders kan leer by, wat opvoedkundig is, en dat hulle sal besef, dit is absoluut, jy kry 'n geskenk, my kinders weet, dit gaan oor, ons gee vir mekaar geskenke, want ons waardeer mekaar, dit is nommer 1 die belangrikste ding, ons waardeer mekaar, dat Jesus jou in my lewe gesit het, en dan natuurlik, omdat Jesus ons grootste geskenk was. Dit is wat ons altyd moet onthou, wat jy aan jou kinders kan oordra. So dit is hoe ons Kersfees vier in ons huis, en natuurlik kan jy ook lekker eet, en jy mag die tafel mooi maak, en jy kan lekker kos voorberei, dit is veronderstel om 'n feesviering te wees, want ek sê altyd, jy moet elke dag dankbaar wees vir Jesus, jy moet elke dag Jesus celebrate, en bid, en weet elke dag 'n verhouding met hom hê, maar 'n ekstra spesiale seisoen wat vir hom uitgesit word, terwyl dit nog so kan wees reg oor die wêreld, vat ek met 'n oop arms om daardie spesiale dag net aan my God op te dra en te sê, dankie vir alles wat hy vir my en my gesin beteken dwars deur die jaar. Dis 'n goeie tyd om te dink, hoe het Jesus jou, en is amper die einde van die jaar, en weer amper die een nuwe jaar, so daai tyd kan jy vat om te kyk, al was jy dalk siek deur die jaar, al jy hierdie jaar dalk COVID of wat ook al gehad, Jesus het jou daardeur gedra, jy het bo uitgekom, en dis 'n tyd om vir hom dankie te sê, en 'n tyd om te vergewe, jou familie, jy sodat as jy hulle op daai boom sit, dan tyd om te dink, om hulle te vergewe, sodat jy ook kan vrykom, en hulle vry kan kom, sodat die vyand nie hierdie binding op hulle lewe het nie. Nou, ek wil net sien, dat ek het nou klomp notas gemaak, maar ek het nou begin praat, en ek het sommer deur mekaar van die een na die ander kant gespring. Ek wil net kyk, het ek nou alles basies genoem. Ja, ek het basies alles genoem, wat ek graag wou noem, oor hierdie wonderlike seisoen, en dit is vir my een van die mooiste seisoene, een van die mooi dinge wat God ingestel het. Elke ding wat God doen is altyd mooi en goed. Dit is hoe ons dit benader en wat jy daarmee gaan doen. Die vyand is 'n copycat en hy wil altyd die mooi vat en hy wil dit lelik maak en hy wil dit lelik omdraai. En natuurlik, ja, kan dit verdraai word en jy kan dit misbruik en jy kan totaal en al dit vier met 'n verkeerde hart. Maar die wat opreg is en dit op 'n regte hart vier, vir hulle gaan God seën, en daar's 'n geleentheid daar buite waar jy jou liefde en Jesus se liefde jou liefde vir Jesus kan uitstraal vir ander mense, sodat hulle kan sien, dit is die rede hoekom jy hierdie wonderlike God aanbid, en hoekom jy vir hom lewe, en hoekom jy optree soos wat jy optree, want daar's 'n groter prentjie, want hy gaan ons kom haal, en hy wil nie hê een van ons moet agterbly nie. Kom ons bid saam. Almagtige God en Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid weer eens om net U naam nog groter te kan maak, 'n geleentheid om ons familie weer te kan sien, om te vergewe en te vergeet, my God, sodat ons opnuut by U voete kan sit en dankbaar kan wees, my God, vir ieder en elk wat U in ons lewe gee. Die lewe is kosbaar en gaan so gou verby, my God.
Dankie dat ons kan weet, U is ons verlosser en U wil nie hê enige een moet agterbly nie. Hierdie Kersseisoen bid ek dat ieder en elk wat na hierdie program kyk vandag, dat hulle sal gaan stil word en dink wie hulle self eers hulle eie lewe sal ondersoek en sal kyk, het hulle nie dalk 'n onvergewensgesindheid teenoor iemand nie. En dan, as hulle by hulle self begin het, dat hulle sal dink, hoe benader hulle Kersfees? Hoe hanteer hulle hierdie seisoen? Wat doen hulle in hierdie seisoen vir U? En dra hulle ooit hulle familielede op aan U? Want op die ou einde van die dag vertel hulle ooit hulle familielede van U, want dit is die belangrikste, my God, sodat dis die groot geleentheid waar jy al jou familielede, vriende en familie bymekaar het, om vir hulle juist te vertel wat U vir ons gedoen het, sodat ons die ewige lewe kan hê. Ek loof en prys en eer U vir hierdie wonderlike geleentheid, en dat U die wonderlike God is, wat ons so lief het, dat U enigste seun gestuur het, dat U mens geword het, my God, op hierdie aarde, sodat ons die ewige lewe kan hê. Ons loof en prys en eer U. Amen. Mag julle 'n geseënde Kersseisoen verder hê en ja, absoluut net julle familie koester, die wat nog naby julle is en die wat julle wel kan sien. Gee die wat nie naby julle is nie 'n likeie, gesels, 'n boodskap en geniet dit en geniet jou eie gesin, jou kinders, tyd is so kosbaar en gaan so vinnig verby. Shalom. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day